Welkom. In vandag se sessie gaan ons 'n noodsaaklike konsep in projek- en sakebeplanning ondersoek, die lewensvatbaarheidstudie. Lewensvatbaarheidstudie is 'n kritiese analise wat uitgevoer word om te bepaal of 'n voorgestelde projek of sake-idee haalbaar, volhoubaar en winsgewend is voordat beduidende hulpbronne toegewy word. Dit help besluitnemers om potensiële risiko's, voordele en langtermynuitkomste te evalueer om ingeligte keuses te verseker. Lewensvatbaarheidstudie is 'n deeglike ondersoek wat die uitvoerbaarheid en potensiële sukses van 'n voorgestelde plan of idee evalueer. Dit bepaal of die projek effektief geïmplementeer kan word binne beperkings soos tyd, koste en hulpbronne. Hierdie studie sluit dikwels verskeie assesserings in, soos as tegniese lewensvatbaarheid, wat kyk of die nodige tegnologie of prosesse beskikbaar en funksioneel is, finansiële lewensvatbaarheid, wat bepaal of die projek genoeg inkomste kan genereer om kostes te dek en wins te maak, marklewensvatbaarheid, wat die vraag na die produk of diens evalueer, wetlike en regulatoriese lewensvatbaarheid, wat voldoening aan wette en regulasies verseker, en operasionele lewensvatbaarheid, wat ondersoek of die organisasie oor die nodige hulpbronne en vermoëns beskik om die projek uit te voer. Die primêre doel van 'n lewensvatbaarheidstudie is om risiko te minimaliseer deur potensiële struikelblokke vroegtydig te identifiseer, finansiële verliese te vermy, projekte wat waarskynlik sal slaag, te prioritiseer en befondsings en beleggingsbesluite met bewyse te ondersteun. 'n Omvattende lewensvatbaarheidstudie bevat 'n uitvoerende opsomming, projekbeskrywing, markanalise, operasionele plan, finansiële projeksies en risikobepaling met versagtingsstrategieë. Hierdie studies is van kritieke belang in strategiese beplanning en beleggingsbesluite en help belanghebbendes en beleggers om te bepaal of 'n voorstel ooreenstem met organisatoriese doelwitte en die moeite werd is om na te streef. Ten slotte, 'n lewensvatbaarheidstudie is 'n noodsaaklike instrument in sake- en projekbeplanning wat help om te bepaal of 'n voorgestelde inisiatief realisties en die moeite werd is. Deur tegniese, finansiële, operasionele en markaspekte te analiseer, ondersteun dit goeie besluitneming, verminder dit risiko en verhoog dit die waarskynlikheid van sukses. Dankie vir die kyk en hou aan om slim te beplan.